Goeiedag Basileia familie. Dis altyd vir my 'n heerlike voorreg om saam met jou te kan kuier, om 'n bietjie van jou tyd te kan opneem. En ek weet tyd is baie kosbaar en dis my heerlik om saam met jou hierdie paar minute tyd te spandeer of jy nou hier in Witbank is en of jy elders is, miskien nou jy vakansie of dalk is jy weg vir die naweek of dalk is jy een van ons Basileia spoortrapper lidmate wat in 'n ander provinsie bly of in 'n ander land iewers ter op hierdie aardbol. Dis heerlik om vandag saam met jou te mag tyd spandeer. As ons na die woord van die Here kyk, dan is ons altyd op 'n potensiële stukkie grond wat in ons lewens 'n radikale verandering kan bring, né? Hoe weet ek en jy wat die Here vandag beplan en gedagte het vir my en vir jou? Kom ons raak stil en dan dra ons ook hierdie paar oomblikke aan hom op. Here, baie dankie vir kosbare tyd. U gee vir ons elkeen presies dieselfde hoeveelheid tyd per dag, 24 ure. Here, dis op ons tafel om te kies hoe ons dit gaan gebruik. En ons wil vandag kies om hierdie volgende paar minute kosbaar te gebruik. Ons wil ons harte oopstel en ons wil ons gedagtes op U rig. En Heilige Gees, ons wil vandag vir U kom sê, kom en praat met ons en kom doen U dit in ons lewens wat mense nie kan regkry nie. Ons het ook 'n verwagting vandag daarvoor. Ons bid dit in U naam. Amen. Nou, ons is besig om saam te reis rondom die tema aan Jesus se kant van die pad bid ons anderster, die hele metafoor van die barmhartige Samaritaan waar daar aan die een kant van die pad dinge op 'n sekere manier gebeur. Ek dink baie keer tradisioneel en ook religieus, soos wat ons dit ook deur die jare geërf het, of ons in ons koppe ook vir ons hierdie ding help sin maak het, en ons het 'n bietjie gaan kyk oor diensbaarheid aan die een kant van die pad en aan die ander kant van die pad. Ons het gesê, ons gee aan Jesus se kant van die pad ook op 'n ander manier, en ons word op 'n ander manier gemotiveer om dit wat ons het in diens te stel van ander en van God se koninkryk. En die laaste klompie kere is ons besig om ook te bid, te leer om te bid. Ons het vir mekaar gesê ons is bedraad om met God te praat. As ons na die Onse Vader gebed kyk, dan kyk die disippels na Jesus en sê, maar Here, as ons na U kyk, dan praat U met U Vader op 'n manier wat ons ook begeer. En leer ons om so met God te praat, soos wat U dan praat. En dan sê hy, julle is bedraad om met God te praat. As julle met ons Vader praat, doen dit dan so. En dan gee hy vir ons ook daardie mooi raamwerk, daardie patroon waarvolgens ons ook kan bid. En die Onse Vader, as jy dit gemis het, gaan kyk op YouTube. Ek het dit daar vir jou mooi uitmekaar uitgehaal. Ons het ook gesê, hoekom bid ons hierdie gebede? Dis nie net tot ons eie voordeel nie. Dis nie net sodat dit onsself beter kan gaan nie, maar dit is sodat ons God se naam kan heilig en in sy koninkryk kan besig wees totdat hy eendag kom en in sy volheid en heerlikheid alles volmaak gaan maak. Maar ek en jy het ook vir mekaar gesê ons bly in 'n wêreld. Ons bly met ons voete plat op die aarde en daarom gebeur daar dinge met mense, met my en jou. En ek wil so by die deur inval en sê daar gebeur goeie goed met slegte mense en slegte dinge met goeie mense. En daar's 'n stukkie onvoorspelbaarheid en ook 'n stuk onverklaarbaarheid in hierdie era fase van ons lewe. Ons kyk in 'n dowwe spieël, ons sien 'n dowwe beeld. Onthou in die Bybelse tyd, Korintiërs 13, was dit maar eintlik 'n stuk metaal wat gepoleer was. So ons sien nie so duidelik soos ons vandag in 'n spieël kyk nie. En in hierdie spanning lewe ons in die voetspore van Jesus. En daarom wil ek vandag vir jou ook sommer die tema aankondig, en vandag kyk ons 'n bietjie oor hoe bid 'n mens in 'n noodsituasie of wanneer daar 'n krisis is. Hoe bid ek in 'n krisis en hoe bid ek deur 'n krisis of 'n noodsituasie? Nou daar gebeur baie storms letterlik in die wêreld. As jy die nuus gevolg het, sou jy gesien het, nou onlangs ook daar in die woestynwêreld, daar in die Midde-Ooste, in Dubai, in die Emirate, het daar soveel reën geval en het letterlik van daardie dorpe verspoel. Ek lees sommer, hoor sommer die laaste paar dae, dat die ouens daar nie gerad is en beplan het vir soveel water nie.
Daar's nie 'n wegvoerstelsel, 'n stormwaterstelsel wat regtig in plek is om al daardie water wat onverwags ewe skielik daar uitgesak het nie. En wanneer daar 'n storm is, wanneer daar 'n storm op die see is, ons het die laaste paar maande ook hierdie dinge beleef en ervaar. Julle het al foto's gesien van 'n tsunami of wanneer die golwe buitensporig hoog is. Julle was self al in so 'n posisie waar julle die volgende dag op die strand gaan loop het nadat dit gister erg winderig was of die duinings van die see baie groot en rof was, dan sien 'n mens daar spoel allerhande goeters uit. Op die strand, in 'n storm en deur 'n storm. En wanneer ek en jy lewe en ons storms en krisisse in ons lewens beleef, dan kom daar ook goeters na die oppervlakte wat ons baie keer ontstel, wat ons nie aan gewoond is nie, wat vreemd is, want wanneer die see en ons lewens normaal en rustig is, dan kom hierdie dinge nie aan die lig of tot die oppervlak nie. Dis eers wanneer daar 'n krisis in ons lewe is, of 'n noodsituasie, of 'n baie moeilike situasie in ons lewens plaasvind, wanneer hierdie dinge na die oppervlakte toe kom. Dit ontstel ons baie keer van onsself en van die lewe en in ons geloof, want ons is nie gewoond aan hierdie goeters nie. Ek dink dit is soos hierdie dominos wat mense so in 'n rytjie pak en as jy een omtik, dan stamp jy een die ander een om en dan vind daai proses eintlik half onbeheerbaar plaas. Ek het nou net daag gesien die Chinese, Japaneese, hulle is ons mos altyd voor. Hulle bou driedimensionele goed uit hierdie dominos uit. Dit vat hulle seker maande, ek dink partykeer jare om daai goed te bou. En as hulle een omstamp, dan begin hy hardloop en dan op die einde van die dag dan tuimel hierdie hele ding in mekaar. En ek dink dis baie keer wat 'n krisis in ons lewens veroorsaak. En hoe bid ons in en deur sulke tye in ons lewens? Wat is 'n krisis? Dit is 'n skielike of 'n onverwagse katastrofe. Probleem. Sonder enige waarskuwing bevind jy jou in 'n situasie wat groter is, luister mooi, wat groter is as jou eie hulpbronne of jou eie menslike vermoëns. Dit is groter as my eie hulpbronne en my eie vermoëns en ek is nie meer in staat om hierdie situasie in my lewe self te kan hanteer. En dit kan op alle vlakke van ons lewens gebeur. Onverwags, sonder waarskuwing. In ons familie, in ons gesondheid, in ons verhoudingslewe, in ons finansies, in ons werkplekke. Oral, ek dink binne 'n kerk kan in 'n gemeente kan so iets ons onverwags tref. Daar kan dinge in my en jou persoonlike lewe gebeur, in ons land gebeur wat buite ons eie hulpbronne of vermoëns is om dit self te kan hanteer. Ek dink binne in 'n gemeente kan daar onverwagse dinge op ons tafel kom wat groter is as ons eie vermoë en ons eie hulpbronne. En nou sukkel ons om dit te kan hanteer. En hoe bid 'n mens in sulke situasies waar daar menslik gesproke eintlik niks is wat jy daaraan kan doen nie. Dis buite jou vermoë of jou hulpbronne. En ek wil vandag teruggaan na die Bybel toe en vir onsself vra, maar die wêreld kan vir ons 'n klomp goed sê wat ons in sulke tye van ons lewens kan doen, persoonlik en ook in ons gemeente. Maar wat sê die Bybel vir ons? En daar's 'n baie baie mooi voorbeeld in 2 Kronieke 20 en ek het nou regtig nie vanmôre die tyd om dit vir jou te lees nie. Dis 'n lang hoofstuk 30 verse. En ek wil regtig vir jou vra om in hierdie week ook in jou stilte tyd saam met my stemboodskappe weer na hierdie gedeelte te kyk. Gaan lees hom sommer die hele week oor en oor, luisterend. Daai Lectio Divina is om te luister na die teks. En partykeer lees ons te vinnig deur die teks. Spandeer 'n bietjie tyd rakende hierdie teks. In hierdie gedeelte, jy kan eintlik daarvan hoofstuk 10 af gaan lees. 2 Kronieke 10. Salomo sterf, sy seun volg hom op. Sy seun is Rehabiam. Hy volg hom op. En Jerobeam kom nou uit Egipte uit toe hy hoor Salomo is dood en hy kom vra vir Rehabiam, "Maar wat gaan jy nou maak met jou pa se belasting en se belastingwette wat op ons is? Kom ons maak dit 'n bietjie vir ons eie tyds. Rehabiam, wat gaan jy maak met die beerdkrag wat ons nou in hierdie land beleef?
Ons is nou al gewoond, sê hy, in beurtfase 4 en ons kom vra vir jou vandag, wil jy dit nie oorweeg om dit op te skuif of af te bring na 'n beurtfase 1 of waarskynlik sommer na niks toe nie. En dan sê Rehabiam vir hom, gee my 3 dae tyd, ek gaan 'n bietjie oor dink. Hy dink hier oor en dan gaan hy, hy vra die ou manne en die wysere en hulle sê, man, weet jy, maak die beerdkrag minder in hierdie land. As jy dit minder maak in hierdie land, gaan die mense agter jou staan, hulle gaan saam met jou op pad loop, hulle gaan loyaal wees teenoor jou. En dan gaan hy ook na sy eie portier toe, na sy eie makkers toe, na sy eie jonger generasie en hy vra vir hulle, ouens, wat dink julle moet ons met die beerdkrag hier in Israel doen? En onthou, hulle is nog 'n verenigde ryk, hulle bestaan uit 12 stamme, een koning, hy is die koning van hierdie hele land, en op die einde van die dag sê die manne vir hom, weet jy wat, ons dink jy moet dit opskuiwe, nie na fase 5 toe nie, maar na fase 10 toe. Maak dit vir hierdie mense nog moeiliker, sit die krag nog meer af, maak die belasting nog erger en nog hoër. En so gaan hy terug na die mense toe, hy ontmoet hulle en hy sê vir hulle, my pa het vir hulle 4 fase beerdkrag gegee. Julle kom vra sodat ek het vir my kom vra om dit minder te maak, maar ek sê vandag vir julle, ek gaan dit nou fase 10 maak. Julle gaan nou agterkom wat is beerdkrag. En wat gebeur? Die ouens rebelleer en die uiteinde van die land is dit skeer in 10 en 2 in 'n noordryk en 'n suidryk. Julle kan daai geskiedenis gaan lees. En dan is daar konings in die noorde en in die suide wat afvallig is van die Here. Hulle doen dwaase dinge, hulle aanbid gode, afgode, hulle bou afgodstempels op die heuwels. En dan kom daar iemand tevoorskyn met die naam van Josafat. En Josafat was 'n goeie koning gewees. Josafat het die eer van die Here hoog op prys gestel. En hy was lief vir God gewees. Hy lei die mense tot herlewing, tot 'n terugkeer, ook weer na hierdie God van die Ou Testament, van Abraham, van Isaac en Jakob. En dan lees ons hier in 2 Kronieke 20, staan hy een môre op en ewe skielik kry hy die berig dat 'n groot menigte van oorkant die dooie see 3 volke gereed staan en bymekaar staan, 'n alliansie gevorm het om die suidryk Juda te kom inval en te kom oorlog maak teen hulle. En op daai oomblik belewe hy hom binne in hierdie definisie wat ons vanmôre vir mekaar gesê het, in 'n krisis. Iets wat onvoorspel was, iets wat onverwag gekom het, en as hy na homself kyk en na sy eie vermoëns, dan besef hy dat dit buite en groter is as sy eie vermoë en sy eie potensiaal. En wat doen hy? Doen wat 'n mens doen. En hy was bitter bang gewees. Hy het vreeslik vreesagtig geraak. Hy was in hierdie krisis, was hy bekommerd en bang. En dis net hier waar ek en jy binne in hierdie verhaal inval. En dis hier waar hierdie verhaal, as ons hierdie hoofstuk 20 gaan lees, daar vir my en vir jou in Josafat se lewe, die manier hoe hy hierdie krisis hanteer het, die raad wat God vir hom gegee het en hoe hy daarop gereageer het, kan ek en jy 6 lesse kry oor hoe ek en jy binne in 'n krisis kan bid. Die tema vandag, hoe bid ek en jy wanneer so 'n onverwagse situasie, krisis op my pad kom wat groter is as my eie persoonlike vermoë en hulpbronne. Kom ons gaan kyk wat is hierdie 6 lesse. Wat kan ons leer uit Josafat se lewe uit en hoe hy hierdie krisis hanteer het? En dan vat ons dit ook na ons eie lewe toe persoonlik. Ons kan dit vat na elke vlak van ons lewe toe. En dan dink ek, Wasaleia gemeente, is my hartbegeerte ook dat ons ook die beginsels in hierdie belangrike verhaal ook sal vat na ons eie gemeente toe. Ek het by 'n vorige geleentheid vir julle gesê dat ek dink die kerk in sy breë, as ons daar by die sinode sitting is, by die oostelike sinode en ons gesels oor die kerk, dan weet julle wat is die statistieke dat in ons oostelike sinode is meer as die helfte van ons gemeentes het lidmate minder as 500. En dit is nou maar op die datastelsels en die databasis, en julle weet almal, dit is nie korrek of 100% korrek nie. So die kerk, net hier in ons eie provinsiekie in oostelike sinode, in Mpumalanga en in so 'n stukkie van die ooste van Pretoria, is daar groot geweldige uitdagings. Daar gebeur baie snaakse.
en uitdagende goed in gemeentes en in die kerk en ons eie gemeente en oralster. En so kom sê ek vanmôre sommer vir myself, is die duiwel nie meer los nie, het ek 'n vorige geleentheid vir julle gesê, bid ons dalk baie minder en is ons wapentuig, ons wapenrusting wat ons aan het, eintlik half so sifdraad en is daar oralster gate en tref die pyle van die bose en die aanslag van die bose vir my en vir jou as persoon en ook as gemeente dalk meer. So ons is besig met 'n reis om te sê waar lê gebed en hoe belangrik is gebed ook in Basileia gemeente. En my gebed is dat ons werklik as 'n gemeente baie meer sal leer in terme van gebed en dat ons as 'n gemeente baie meer gaan bid en ook sal bid. En kan ons hierdie beginsels ook toepas in ons eie gemeente. Die eerste ding wat ek hier raak lees in hierdie paar verse van hierdie stukkie geskiedenis is toe die krisis op sy pad kom en hy hierdie moeilike situasie beleef, toe draai hy na God toe vir hulp. So hoe bid 'n mens in 'n krisis situasie? Of wat maak 'n mens jy bid? Dis die eerste belangrike ding, ons gaan daarmee eindig ook. Ons gaan nou verder ook rondom dit stilstaan. Maar hoe bid die mens nou? Nou sê in hierdie situasie, wat maak jy? Josafat, as ons hierdie skrifgedeelte lees, hier in die begin verse, vers 3, was baie bang gewees. En wat doen hy? Hy gaan hulp soek by God. Hy gaan soek nie elders by mense hulp nie. Hy draai heel eerste sy fokus na God toe. Hy roep allemaal in Juda, in die Suidryk, by mekaar, om te kom vas. En wanneer 'n mens vas, ons gaan by 'n volgende geleentheid 'n bietjie stilstaan by die tema, hoe bid 'n mens vir 'n deurbraak, en dan gaan ons weer oor vas praat. Hy roep hulle by mekaar om te vas, maar wat doen vas? Vas kom sê eintlik, Here, ons wil nie jou arm draai nie, ons kan niks na die tafel toe bring om u arm te draai en ons uit hierdie situasie uit half te verdien nie. Ons wil daardeur vir u kom wys hoe ernstig is ons. Sy probleem het hom nie geïntimideer nie, maar sy probleem het hom eerder gemotiveer. Hy het nie paniekerig gedraai in hierdie vrees en krisis van hom nie. Hy het na God toe gedraai in gebed. Ons is bedraad om met God te praat, en ek dink die eerste belangrike ding wat ons vandag van mekaar in hierdie skrifgedeelte en die tema sê, is draai na God toe. In gebed, draai na God toe. Gebed moet my en jou eerste keuse wees, soos Josafat. Hy het nie ewe skielik gehardloop om te kyk hoeveel manskappe het hy nie. Hy draai eerste na God toe. Gebed moenie ons laaste bron van hoop wees soos wat ons baie keer doen. Ons het nou alles probeer en nou gaan ons maar bid nie. Nee, in 'n krisis draai Josafat heel eerste na God toe in gebed. En dan die tweede belangrike ding is, hy het nie geïsoleer nie. Dis baie mooi hier. Hy het nie in 'n krisistyd gaan isoleer en hom onttrek van ander mense nie. Hy het dadelik na ander mense toe gegaan, hy het hulle betrek in vers 4, hy het na die Judeërs toe gegaan, hy het hulle by mekaar gemaak om hulp van die Here te vra. Kollektief, en ek dink hierin lê 'n baie belangrike ding wat ons ook nie moet miskyk nie. Wanneer ons in krisisse is, bid ons baie keer geïsoleerd en ons sit baie keer op ons eie, ons wil nie met mense oor hierdie krisis praat nie, dis te privaat, ons wil dit met niemand deel nie. Ons gaan na God toe in ons eie stilte tyd, in ons eie persoonlike lewe, maar hier leer ons ook 'n belangrike les van betrek die medegelowiges. En daarom is dit ons hartbegeerte in die toekoms van Basileia gemeente, dat ons weer ook sal groei in getalle, dat ons groter sal word, maar dat ons ook kleiner sal word, dat ons sal skouers skuur weekliks met 'n groepie medegelowiges, wat jou in hierdie tye van jou lewe kan bystaan. Dat jy nie nodig het om iewester te gaan soek of op jou eie te wees nie, maar dat daar mense om jou sal wees, na wie toe jy kan gaan. Die eerste belangrike ding, kom sê Josafat, draai na God toe in gebed en vertel vir ander mense ook van jou eie probleem en jou eie krisis, jou eie onvermoë, jou eie situasie wat buite jou eie beheer is. En dan kan julle verder gaan lees in vers 6 en vers 7 en vers 8 en vers 10 tot vers 12, begin hy sy gebed op 'n baie besondere manier. In vers 6 kom sê hy, Here, ek onthou al u groot, almagtige karaktereienskappe. Ek onthou hoe groot en almagtig u is. Gaan lees maar self daar
wat hy skryf en hoe hy begin bid. Hoe groter God in my en jou oë is, hoe kleiner word ons probleem in ons eie oë. Wanneer ons nie in gebed na God toe gaan en onthou hoe groot en almagtig hy is, groter word ons probleme. Die ander kant is waar, hoe groter God word in jou oë, hoe kleiner word jou probleme vir jou. En dan vers 7, onthou hy wat God in die verlede gedoen het. Hy gaan aan sy gedagtes terug en hy kom sê vir homself, dit het hy gesê, dit het hy beloof en dit het hy in die verlede gedoen. En omdat hy so gedoen het in die verlede, onthou ek dit ook in die hede. Psalm 143 sê, ek dink aan die verre verlede, ek gaan dink aan die hande werke in my lewe. Ek sê dit graag, hy loop agteruit vorentoe, met die werke van God in sy gedagtes sien hy kans vir die toekoms. Hoe het God voorheen voorsien? Hy herinner homself daaraan, en dan vers 7 en vers 8 onthou hy wat God beloof het. Vers 7 en 8, dit is u, ons God, wat die vroeëre inwoners van hierdie land voor ons volk Israel uitverdryf het, en die land aan die nageslag van u vriend Abraham as 'n blywende besitting beloof het en gegee het. Die landsbelofte wat God aan Abraham gemaak het, ek sal jou land gee, en daardie land sal jou land wees, dit bly in sy agterkop, hy onthou die beloftes wat God gegee het, en daarin hou hy vas. En dan in vers 10 tot 12 beroep hy hom op God se karakter. Vers 10 en 12 staan daar, maar nou vergoed hulle ons deur te kom en ons uit ons besittings te wil verdryf wat hy aan ons gegee het. Ons God sal hulle nie straf nie, want ons het nie die krag om hierdie groot menige teen ons te veg nie. Hy onthou daar, hy doen 'n beroep op God se regverdigheid, op God se getrouheid, soos wat God deur die jare beloof het. Hy staan op God se karakter. So wat doen hy in die begin? Hy onthou hoe groot God se almag is. Hy onthou wat God gedoen het. Hy onthou wat God beloof het en hy hou vas aan God se karakter. In die skrif in die oorspronklike teks staan daar is u nie, het u nie, sal u nie. En hieraan hou hy vas. Is u nie groot en almagtig nie? Het u dan nie wonderlike dade gedoen in ons verlede nie, en sal u nie vashou aan u karakter en aan u beloftes nie. En dis so belangrik, en dis wat hy vir ons leer. Hier in die begin van sy gebed, is dit so belangrik om terug te gaan en vas te hou aan God se almag, aan wat God gedoen het en wat God beloof het. So wat doen hy? Heel eerste ding in 'n krisis, in gebed, draai hy na God toe. En dan verder in hierdie gedeelte, die tweede belangrike ding, is hy erken sy eie onvermoë. As jy in daai skrifgedeeltes gaan lees, in vers 12 staan daar so, ons God sal u nie die straf wat ons nou aanval nie. Ons het nie krag. Ons weet nie wat om te doen nie. Nou erken hy, en nou bely Josafat, dat hy geen krag en mag het nie. Hy het al die krag, ons het nie krag nie. Die woorde wat hy uitspreek is, ons weet nie wat om te doen nie. Josafat is eerlik, hy is eerlik. En ek dink dis die belangrike les wat ons vandag hier by onsself ook moet aanteken en moet vat. Ons moet ons eie onvermoë erken. Dis eers wanneer ek en jy ons eie onvermoë erken, wanneer dit moontlik is vir 'n wonderwerk om te gebeur. God gryp in wanneer ek en jy ons eie onvermoë erken. En daarom is 'n krisis baie keer vir ons oorweldigend en is vir ons baie negatief en ons is baie bang vir 'n krisis omdat ons in hierdie situasie kom van ons weet nie wat om te doen nie en ons weet nie hoe om uit te kom nie en ons is oorweldig en my eie hulpbronne is tot niet en dis juist die plek waar Josafat vir ons kom wys. Erken dit. Hoe bid 'n mens in 'n krisis? Is om te sê maar ek weet nie hoe nie. Ek het nie die vermoë om hierin verder te gaan nie. Ek weet nie wat om te doen nie. En dis dan, wanneer ek en jy daai punt bereik, waar God dan kom en sê, maar wanneer jy op die einde van jou tou is,
begin my godheid. As jy besef dat jy nie kan nie, dan kom ek en dan doen ek wat jy nie kan nie. En dan kom sê Jesus in Matteus 19 vers 26, net na daai storie met die ryk jong man, waar hulle so bekommerd is om te dink, maar wie gaan dan ooit gered kan word, dan sê Jesus, onthou net dit, ne? Wat vir God by mense onmoontlik is, dit is vir God alles moontlik. Vir mense is dit onmoontlik, maar vir God is dit alles moontlik. Wie gaan gered dan word, Here, as ons na hierdie verhaal luister? Dis onmoontlik vir die mens, dan sê Jesus, ja, dis reg so. Dis onmoontlik vir die mens, maar by God is dit moontlik. By God is dit moontlik. Waar die mens in die einde van sy tou kom, begin God. En dis 'n baie belangrike plek en les wat ons hier uit Josafat se lewe uit leer. Hoe vinniger ek en jy met ons woorde in ons gebed erken dat ons nie weet hoe nie, dat ons by die einde van ons eie vermoë gekom het, hoe vinniger kan God ingryp en dit doen wat net hy kan. Die derde belangrike ding wat hy kom doen het is hy kom steun op God se hulpbronne. Hy besef nou dat hy in hierdie krisissituasie by die einde gekom het van sy eie hulpbronne. En hoe vinniger ons daai punt bereik, hoe vinniger kan ons die volgende tree gee in ons gebed en dan deur ons woorde en ons woordkeuse en ons praat met God dan ook te steun op sy hulpbronne. Josafat plaas sy geloof in God se krag en in God se hulpbronne, nie in sy eie nie. Vers 12, ons weet nie wat om te doen nie, maar luister mooi, ons oë is op U gerig. Dis die volgende tree in 'n gebed. Die volgende les wat ons uit hierdie man se lewe uit leer in sy krisis. Wanneer hy die punt bereik het van die einde van sy tou, is die volgende tree, steun hy op God se hulpbron, rig hy sy oë op God. Hy skuif nou sy fokus van die probleem waarin hy hom bevind na die probleemoplosser wat God is. In hierdie situasie vasgevang, oorweldig deur drie volke wat hulle wil kom aanval. Hy het nie die hulpbronne om teen hulle te veg nie. Hy weet nie wat om te doen nie. Hy bely dit, hy erken dit voor God in hierdie krisis. Hy rig sy oë op God, op die probleemoplosser. Waarop fokus ek en jy in jou krisis? Wanneer ek en jy in 'n moeilike situasie is, 'n oorweldigende situasie is waar ons by die einde van ons hulpbronne gekom het en ons eie potensiaal, dan is ons baie keer geneig om in die vreesagtigheid te verval, in onsself te verval, in 'n moedeloosheid en dan kom sê Josafat, rig jou oë op. Rig jou oë op in gebed. Rig jou oë op in gebed. Op wie fokus jy in jou krisis? Ons moet ons fokus skuif. En ek dink die belangrike ding is dat ons moet in hierdie tyd van fokus moet ons die hulpbron wat God vir ons gegee het, wat deur al die eeue die Bybel behoue gebly het, moet ons opsteun. Ons soek baie keer in ons worsteling, soek ons baie keer na 'n teken. Ons wil hê iets moet teen die muur geskryf word. En dalk moet ons vir 'n oomblik weer gaan soek vir 'n teks. Ons soek baie keer in ons moeilike situasies, soek ons na 'n visioen. Dalk moet ons na 'n vers gaan soek. Ek sê nie 'n teks of 'n teken of 'n visioen is verkeerd nie. Ek dink ons mis net baie keer die belangrike hulpbron wat daar op jou bedkassie lê, wat op jou foon is, wat oralster in jou huis rond lê. Dis baie keer die laaste hulpbron waarna toe ek en jy gaan. En wanneer ek en jy in die Bybel kom, dan ontdek ons dat God se hulpbron vir ons in hierdie Bybel opgesluit is. En wanneer hierdie Bybel vir ons oopgaan, dan kry ons God se hulpbron. So steun op God se hulpbron. In krisistye spandeer tyd in die woord, bid die woord, praat die woord in jou gebedstyd. En dan die volgende belangrike tree wat hy gee
beginsel wat ons in hierdie gedeelte raak lees is, hy kry dit reg en dit is 'n bietjie snaaks, hy ontspan en hy staan vas in geloof. Die volgende tree in ons gebed, hoe bid ons in 'n krisis, is ons ontspan en ons staan vas in geloof. Hy is uit oorlê, 3-1, oorweldig, hopelose situasie. In hierdie situasie vrees bevange en dan doen hy 'n paar belangrike goed. Hy haal diep asem en hy ontspan in geloof. God se belofte aan hom is die rede waarom hy kan ontspan. Die mense en hierdie oormag het nie ewe skielik verdwyn nie. Die realiteit en die werklikheid van die krisis is nog steeds daar. Hy vind net sy ontspanning. Hy haal asem in iets anderster as in sy eie persoonlike vermoëns. Hy haal asem in geloof. En hy staan vas in geloof. En dan hierdie belangrike teks vers 15 tot en met vers 17. Kom sê die Here vir hom. Wanneer hy besig is met die Here, wanneer hy met God praat, wanneer hy bid in sy krisis, kom sê God vir hom, moenie vrees nie, moenie bang wees vir hierdie groot menigte nie, want hierdie oorlog is nie 'n saak vir julle nie, maar dit is 'n saak vir my. En dan sê hy daar, trek hulle môre tegemoet, wanneer hulle in die bloeiselpas opkom. Julle sal hulle aantref by die punt van die vallei wat in die Jeriko woestyn uitloop. Julle hoef nie te veg nie, neem net posisie in en staan en kyk na die oorwinning wat die Here vir julle vandag gaan gee. Moenie vrees nie, Juda en Jerusalem, moenie bang wees nie. Trek hulle môre tegemoet, die Here sal by julle wees. Moenie bang wees nie, moenie ontmoedig wees nie. Hierdie oorlog is nie joune nie, dit is God se. Somtyds neem dit meer moed van my en van jou om stil te staan en niks te doen nie as wat dit vra om iets te doen. Vrees sê, moenie net daar staan nie, doen iets. God sê, moenie nou iets doen nie, staan net sterk in jou geloof. Nou dit beteken nie dat ek en jy op ons laure moet rus en agteroor moet sit en dan maar net moet sê, Here, dis nou maar net jou verantwoordelikheid en ek lewe nou maar net en ek laat die water nou maar net loop soos dit loop. Nee. Hoe bid ons in 'n krisis situasie? Ek dink dit is 'n belangrike les en hierdie punt in ons gebed is 'n belangrike punt waarby ons moet stil staan wanneer ons in 'n krisis is. En ons natuurlike menswees is om so besig te raak en in probleemoplossing op te gaan en probleme en oplossings te soek in ons probleme, dat ons hierdie waarheid mis. Om vas te staan, vra baie meer geloof as om menslik gesproke in te spring met 'n klomp dinge. Dit gaan hier oor 'n stuk vertroue in ons gebed. Wanneer ons bid in 'n krisistyd, ontspan ons en staan ons vas en sê ons vir God en hou ons vas aan hierdie waarheid dat God hierdie geveg vir my en vir jou veg. Dis nie ons sin alleen nie. Dis God se geveg. Twee keer sê God vir Josafat, moenie bang wees nie. Dit bly steeds vreesaanjaend. Ons bly steeds bekommerd en partykeer bang. Maar ons is bewus en ons sê dit vir onsself. En ons bid dit, dat ons dit kan hoor. Here, hierdie situasie waarin ek nou is, hierdie geveg, hierdie krisis, hierdie oorweldigende situasie, is nie 'n oorlog wat ek alleen veg nie. Hierdie is U oorlog. En ek stel my vertroue in U, dat U vir my gaan veg. Ek wil sterk staan. Ek wil sterk staan en ek wil kyk hoe U ook in hierdie oorlog vir my gaan deurkom. Ek dink dis te tyd dat ek en jy moet vir God sê in ons krisisse, Here, dat hierheen is ek nie in beheer nie. Maar U is die een wat in beheer is.
Ek dink elke dag is ons in krisisse en in moeilike situasies betrokke. En as jy die bevelvoerder of die generaal van elke liewe krisis en oorlog in jou lewe wil wees, gaan jy uitbrand. Dis tyd dat ek en jy moet bedank as die oorlogsgeneraal in elke krisis of elke geveg van ons lewe. Ons moet bedank as die CEO, die uitvoerende amptenaar van ons klein heelaltjie wat ons dink ons in plek hou en wat ons in beheer het. En gaan asemhaal en gaan ontspan in ons geloof in die skepper van die heelal. En dis wat Josafat hier doen, wanneer hierdie situasie oorweldigend is en te groot is vir hom, dan kies hy in sy gebed om te hoor wat God vir hom sê en dan te reageer en te doen wat God vir hom sê. En ek dink in ons eie krisisse moet ons ook op hierdie punt kom in ons gebed waar ons vir God sê, ons erken dat hierdie oorlog is u sin en ons wil graag vas staan in geloof. Hoe staan jy vas in geloof? Vers 20 kom sê vir ons mooi, twee dinge wat ek en jy moet doen. Die Bybel kom sê hier, die Here sê, stel jou vertroue, jou geloof in die Here julle God en in sy karakter. En dan sal julle vas staan. Hoe staan ons vas? Hoe ontspan ons in geloof? Ons stel ons vertroue in die skepper van die heelal. En in sy karakter. En daarom moet ek en jy in die woord tyd spandeer, sodat ons hom kan leer ken, sodat ons kan weet wie hy is, sodat ons kan vas staan en kan berus en rustig kan raak in wie hy is, in sy karakter. En dan die tweede belangrike ding, vers 20, stel julle vertroue in sy profete, in die woorde van God, en hoe het hy die woorde met die mens gedeel, deur sy profete, en waar is God se woord vandag opgeteken, in sy woord, in die Bybel. Stel jou vertroue in sy woord, in sy Bybel, en dit sal jou help, en dit sal met jou goed gaan. Stel jou vertroue in sy karakter, vers 20, en stel jou vertroue in sy woord. Ontspan, ontspan in geloof. Ontspan in geloof. Die laaste belangrike ding wat ek hier leer by Josafat, is dat hy het God by voorbaat, vooruit gedank, terwyl hy in hierdie krisis is, sonder dat die uitkoms vir hom sigbaar was, het hy hom bedank vir die oorwinning. Ek herinner jou sommer aan daai e-pos wat jy geskryf het nou onlangs, waar jy 'n versoek rig en dan eindig ons dit mos af hieronder met die woorde, by voorbaat dankie. Ons bedank die persoon vir die hantering van ons versoek, nog voordat ons eers die resultaat van ons versoek beleef of ervaar. In Engels, in advance, vooruit, by voorbaat dankie Here vir die oorwinning wat u vir ons gaan gee. Sing die oorwinningslied voordat jy die oorwinning of die uitkoms sien. God se oorlogsplan hier is heeltemal anders as wat die wêreld verwag het. Hy sit die koor voor. En wanneer die koor voorgaan, dan sing hulle Psalm 136. En Psalm 136 is 'n danklied, is 'n lofprysingspsalm waar hulle vir God eer en dankie sê vir alles wat hy doen en gedoen het en vir wat hy nog gaan doen. Hulle sing 'n oorwinningslied voordat daar nog enigsins iets gebeur het. Wanneer ons in 'n krisis is, leer ek by Josafat, moet ek en jy God by voorbaat in ons gebed dank vir die oorwinning wat hy vir ons gaan gee. Waar is dank en lofprysing vir die uitkoms wat God gaan gee in jou huidige situasie, in jou eie krisis, wanneer jou hulpbronne minder is as wat nodig is vir die uitkoms om te kan vorder. Wat doen ons dan? Wanneer ons God by voorbaat dankie sê, dankie Here vir die uitkoms, dankie dat U dit in ons lewens gaan doen, dankie dat dit so gaan uitwerk, dankie Here, is 'n tree, dankie vir die oorwinning, is 'n tree in die geesteswêreld. Jy herinner jouself en die geesteswêreld, as jy eers dankie sê, voordat jy die uitkoms sien, dat jy jou vertroue in die groter krag, in die skepper God van die heelal geplaas het en nie net in mense krag. En dis wat die Here vir Josafat hier wys, en dis wat Josafat doen. En dis wat ek en jy behoort te doen in ons krisissituasies, in ons oorlogssituasies. Dit gaan nie oor 'n resep nie, dit gaan nie oor 'n patroon nie. Dit gaan nie oor 'n name and claim tipe towerspreek wat ek en jy hier doen nie. Dit gaan eerder oor 'n geloofsverklaring.
En is eintlik so belangrik as ons hierdie gedeelte kyk, né, is wat is die verskil tussen dankbaarheid en geloof? Wanneer ek en jy dankie sê nadat iets gebeur het, dan is dit eintlik dankbaarheid. Maar wanneer ek en jy dankie sê voordat iets gerealiseer of gebeur het, is dit 'n teken van geloof. Geloof sê dankie vir die uitkoms voordat dit gekom het, Hebreërs 11 vers 1. Geloof is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van hulle of die dinge wat ons nog nie sien nie. Geloof is Hebreërs 11 vers 7 iets wat ons moet hê. As 'n mens nie geloof het nie en as ons nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Maar ons moet vashou ook aan hierdie geloof wat sê wie tot God nader moet glo, moet vooruit dankie sê dat God bestaan en dat hy die wat hom soek beloon. En dit is my so belangrik as ons hierdie gedeelte lees in 2 Kronieke 20 vers 22, dan steek hierdie volk nie hande op in oorlog en in wapens nie, maar hulle steek hulle hande op in dankbetuiging, in by voorbaat vooruit lofprysing aan God vir die uitkoms wat hy gaan gee. Daar is krag in lofprysing. As jy in jou eie krisis dink, jy kyk na jou eie situasie vandag, hoe kan ek en jy by voorbaat dankie sê? Waarvoor kan ek en jy by voorbaat dankie sê in hierdie krisis, nog voordat die uitkoms gekom het? Dis geloof. In jou krisis situasie, hoe bid ons in 'n krisis situasie? Begin met gebed, moenie wag tot die einde nie. Draai dadelik na God toe in gebed vir hulp. Erken jou onvermoë. Steun op God se hulpbronne. Ontspan en staan vas in geloof en jou vertroue in God. En bedank God by voorbaat vir die oorwinning wat hy vir jou gaan gee. En as ons by die laaste een stil staan, dan lees ons in hierdie teksgedeelte, dit sluit so mooi af, né? Hierdie teksgedeelte kom vertel vir my en vir jou van 'n ander waarheid. Verwag dat God jou geveg en jou krisis en jou moeilike situasie in 'n stuk seën sal verander. As ons na die einde van hierdie verhaal kyk, dan sien ons net hoe God ingegryp het en hoe hy hierdie krisissituasie, hoe hy dit net hanteer het en hoe hy geveg het en hoe hulle op die einde van die dag vir 3 dae lank byt by mekaar gemaak het van hierdie mense wat God in hulle oorlog ook verslaan het. Die seën aan die einde van hierdie oorlog was so oorweldigend dat hulle vir 3 dae lank van hierdie besittings by mekaar gemaak het en huis toe kon vat. En die geestelike les daarin, dit lê sommer daar dat ek en jy in ons krisis, in ons gebed en ons gebede midde in en deur ons krisisse ook 'n verwagting moet hê dat God in hierdie swaar en in hierdie seer ook iets ten goeie sal laat meewerk. Romeine 8 vers 28 en na hele perikoop en verder, niks kan ons skei van die liefde wat God vir ons het nie. God sal dit wat in ons lewens oorweldigend is en dit wat 'n krisis is en dit wat moeilik is, dit sal God, sê Paulus, ten goede laat meewerk, ook vir my en vir jou. En daardie verwagting leer ek ook in hierdie teksgedeelte. As ons na hierdie skrifgedeelte kyk en ons kyk na die implikasie hiervan en hoe God hierdie goed opstel en hoe God die uiteinde bewerk, dan leer ek hieruit dat in ons gebed, in 'n krisistyd en deur 'n krisistyd moet ons hierdie verwagting hê dat God ook vir ons hierdie geveg sal veg en dat daar ook iets goeds ten goede ook hieruit sal kom. Wanneer ons vir God toelaat om ons geveg en ons krisis te veg, is ons ook 'n getuienis vir almal ons. Krisisse gebeur met gelowiges en ongelowige mense, met goeie mense en slegte mense. In die einde van hierdie verhaal lees ons dat wanneer hierdie volk ook op die einde van die dag ook so doen en Josafat ook gehoorsaam is aan God, dan staan daar so in vers 28
In vers 30, toe hulle terugkom in Jerusalem na die huis van die Here toe, het hulle met harpe en liere en trompette, het hulle gesing en musiek gemaak en al die koninkryke was skrikbevange vir God, toe hulle hoor dat die Here die oorlog gevoer het en teen hulle die vyande van Israel oorwin het. En die heerskappy van Josafat het rustig voortgegaan en sy God het hom na alle kante toe rus en vrede gegee. Wanneer ek en jy in krisisse bid, wanneer ons na God toe draai, wanneer ons ons eie onvermoë ken, wanneer ons aan op God se vermoë staat maak, wanneer ons tot rus kom in geloof, wanneer ek en jy by voorbaat God dank vir die uitkoms wat ons nog nie kan sien nie, wanneer ons verwag dat God ook seën uit sal bring, is ons 'n getuienis vir die wêreld daar buite, vir elke mens wat ons sien. Wanneer ons as gelowiges so in ons krisisse bid, dan is ons 'n getuienis vir die wêreld daar buite. Net soos hierdie oorlog en die uitkoms van hierdie oorlog vir die koninkryke in die omgewing 'n getuienis was van God se almag en God se beheer, so is hierdie lesse en hierdie manier van bid in krisistye ook 'n stuk getuienis van die mense daar buite. Gaan vat hierdie lesse en gaan werk dit mooi deur en gaan bid dit in Afrikaans, in Engels, in jou eie mond, in jou eie taal. Jy's bedraad om met God te praat. Vat hierdie lesse uit hierdie stukkie geskiedenis in Josafat se lewe en gebruik dit as die riglyn vir jou gebed in jou krisistyd waarin jy jou nou self bevind. En mag die Here ook vir jou in hierdie tyd dra en mag ek en jy ook sommer net vandag dankie sê Here vir die uitkoms wat U vir ons gaan gee. En dankie ook Here dat ons ook uit hierdie moeilike situasie ook kan glo dat daar 'n stuk ten goeie meewerking plaas sal vind. En dat ons in ons manier hoe ons hierdie krisis hanteer en hoe ons bid in hierdie krisis ook 'n stuk getuie sal wees vir die wêreld daar buite. Amen. Here, so dankie dat ons uit hierdie stukkie geskiedenis uit vandag hierdie belangrike les kan leer. Here, in ons krisistye wil ons vandag na U toe kom en wil ons na U toe draai en wil ons met U praat. Dankie dat ons vandag ook 'n ietsie kon leer, 'n praktiese riglyn kon kry oor hoe ons met U kan praat in ons krisistye. Ons dankie vir die uitkoms wat U ook sal gee. Amen.